Goeiedag aan al ons Afrikaanse kijkers. In ons vorige video het ons gepraat oor die verborgenheid in Christus en hoe die woord van God Christus in ons openbaar maakt door die wereld. So, dit is een video wat ek dink nogal belangrijk is, so ek dink het is nogal nodig om dit te kyk. So ek gaan vandag aan, ek wil bykie praat oor Christus wat homself as lewe openbaar. So in Johannes 11 praat Jesus met Martha en Maria. Nou, dis die story van die opwekking van Lazarus. So, vers 1 sê, en daar was een man siek, Lazarus van Bethanië, die dorp van Maria en haar sister Martha. En dit was Maria wat die Here gesalf het, met die salf en sy voete afgedroog het, met haar hare, wie sy broer Lazarus siek was. Die sisters het toen na hom gestuur en gesê, Here, hy vir wie lief het is siek. En toe Jesus dit hoor het, sê hy, hierdie siekte is nie tot die dood nie, maar tot die heerlikheid van God. So daar is die heerlikheid wat nou geopenbaar gemaakt word. So dat die Seun van God daardoor verheerlik kan word. En Jesus het Martha en haar sister en Lazarus lief gehad. En toe hy hoor dat hy siek is, het hy 2 dae vertoef in die plek waar hy was. Eerst daarna het hy aan die disciples, sê aan die disciples, laat ons weer na Judea gaan. Die disciples sê vir hom, Rabbi, die Jode het onlangs probeer om hy te stenig, en gaan hy nou weer daar naartoe? Jesus antwoord, is daar nie 12 ure in die dag nie? As iemand in die dag wandel, stamp hy hom nie, omdat hy die lig van die wereld sien. Maar as iemand in die nacht wandel, stamp hy hom, omdat die lig nie in hom is nie. Dit het hy gesprek, en daarna sê hy vir hulle, Lazarus, ons vriend, slaap, maar ek gaan hom wakker maak. Ek gaan om hom wakker te maak. Sy disciples sê toe, Here, as hy slaap, sal hy gesond word. Maar Jesus het gesprek van sy dood, terwyl hulle gedink het dat hy van een rus van die slaap spreek. En toe sê Jesus vir hulle ronduit, Lazarus is dood. En ek is bly om julle ontwil dat ek nie daar was nie, sodat julle kan glo. Maar laat ons na hom toe gaan. En Thomas, wat Didimus genoem word, sê vir die mede-disciples, laat ons ook gaan, sodat ons saam met hom kan sterwe. Toe Jesus dan gekom het, het hy gevind dat hy al vier dae in die graf was. En Bethanië was nou by Jerusalem om hem by 2 mijl daarvan af. En baie van die Jode het al by Martha en Maria gekom om hulle broer te troos. Toe Martha hoor dat Jesus kom, het sy hom tegemoet gegaan, maar Maria het in die huis bly sit. En Martha sê vir Jesus, Here, as u hier gewees het, sal my broer nie gesterf het nie. Dis so openbaring. As Jesus op die toneel is, sal iemand nie sterf nie. Maar selfs nou weet ek, dat alles wat u van God vra, God u sal gee. Jesus sê vir haar, jou broer sal opstaan. Martha antwoord hom, ek weet dat hy sal opstaan in die opstanding in die laaste dag. Een dag, in die laaste dag. So hulle glo in die opstanding van die dooies op die laaste dag. Ons glo ook daaraan. Jesus sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. So Jesus verwys nou na die laaste opstanding. As iemand, wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. So hy word opgewek uit die doodheid op die laaste dag. Maar nou, hier kom die tweede deel. En elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? So daar is 2 groepe. Die ene groep, sterf en word opgewek op die laaste dag. Die ander groep, bly lewe en sterwe nie. En wanneer Jesus die tweede groep opwek uit die doodheid op die laaste dag, word hier die tweede groep word net verander tot onsterflikheid. Hulle word nie, hulle hoef nie deur die dood te gaan nie. So daar is 'n groep wat bly lewe en daar is 'n groep wat sterf. Sy antwoord hom, ja, Here, ek glo dat u die Christus is, dat die Seun van God wat die wêreld sou kom. Ok, goed, en toe gaan Jesus en hy gaan wek vir Lazarus op. Vers 38, en Jesus het weer in hom geweldig bewoog geword en by die graf gekom, en dit was 'n spilonk en 'n steen het daar teen gelê. Jesus sê, neem die steen weg. Martha, die sister van die oorledene, sê vir hom, Here, hy ruik al, want hy is al 4 dae dood. Jesus sê vir haar, het ek nie vir jou gesê, as jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien nie.
So hierdie is 'n directe verwysing na laas na die vorige video. Kyk dit asseblief. Vers 41. Hulle neem toe die steen weg waar die oorledene lê en Jesus het sy oë opgeslaan en gesê: "Vader, ek dank U dat U my verhoor het. En ek het geweet dat U my altyd verhoor, maar terwille van die skare wat rondom staan, het ek dit gesê sodat hulle kan glo dat U my gestuur het." En nadat hy dit gesê het, het hy met 'n groot stem uitgeroep: "Lazarus, kom uit." En die oorledene het uitgekom en aan die hande en voet om grafdoeke gebind en sy gesig was toegedraai met 'n doek. Jesus sê vir hulle: "Maak hom los en laat hom gaan." Nou goed, toe was die fariseërs natuurlik ontsteld en toe wil hom weer doodmaak. Maar ja, so Jesus het die dooie opgewek. So iemand wat gesterf het, het weer gelewe. 4 dae dood. Want Jesus het gesê: "Ek is die opstanding en die lewe." Nou goed. Kom ons kyk 'n bietjie na Johannes 5. Jesus sê 'n paar belangrike goed in Johannes 5. Vers 21. Want soos die Vader die dode opwek en lewend maak, so maak ook die Seun lewend wie hy wil. Want die Vader oordeel ook niemand nie, maar het die hele oordeel aan die Seun oorgegee, sodat almal die Seun kan eer, net soos hulle die Vader eer. Wie die Seun nie eer nie, eer nie die Vader wat hom gestuur het nie. Voorwaar, ek sê vir julle, wie my woord hoor en hom glo wat my gestuur het, het die ewige lewe en kom nie in die oordeel nie, maar het oorgegaan uit die dood in die lewe. Voorwaar, ek sê vir julle, daar kom 'n uur en dit is nou, wanneer die dode die stem van die Seun van God sal hoor, en die wat dit gehoor het, sal lewe. Want soos die Vader lewe het in homself, so het hy aan die Seun ook gegee om lewe in homself te hê, en hy het hom mag gegee om ook te oordeel, omdat hy die Seun van die mens is. Moenie julle hieroor verwonder nie, want daar kom 'n uur wanneer almal wat in die grafte is, sy stem sal hoor. En sal uitgaan die wat goed gedoen het tot die opstanding van die lewe en die wat kwaad gedoen het tot die opstanding van die veroordeling. Ek kan uit myself niks doen nie, soos ek hoor, oordeel ek en my oordeel is regverdig omdat ek nie my wil soek nie, maar die wil van die Vader wat my gestuur het. Nou goed, so Jesus sê die Vader kon die oordeel helemaal aan Jesus oorgee, want die Jesus se enigste doel is om die Vader, dit wat hy hoor by die Vader te sê, en dit wat hy sien by die Vader te doen. Nou goed, die wat die Seun het, in Johannes 5, het die lewe. Die wat nie die Seun het nie, het nie lewe nie. Hy sê, as jy die Seun het, het jy reeds oorgegaan van die dood na die lewe. Nou, ek wil nou na hierdie oorgangsproses kyk. Nou, Romeine 8, Vers 10 sê die volgende. Wag, ek wil eintlik 'n bietjie vroeër begin sodat ons na 'n paar dinge kan verwys. So goed, kom ons begin by vers 1 in Romeine 8. Ons kom kyk hoe ver kom ons. Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus is nie, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Want die wet van die gees van lewe wat in Christus Jesus, die wet van die Gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. So die wet van die sonde en die dood is die wet van Moses, want 2 Korintiërs 3 noem dit is die wet van veroordeling en dood wat in klip gegraveer is. Ons kyk net wat sê die Afrikaans. Die bediening van die dood met letters op klip gegraveer. So dis redelik duidelik, nie? So die letters op klip gegraveer, dis die bediening van die dood. Ok, so hy sê die wet van die gees van lewe, dit is die Heilige Gees wat in ons woon. So ons nuwe wet in die Nuwe Testament is nie die wet van Moses nie, maar dis die Heilige Gees wat in ons woon en ons lei. So ons gehoorsaam die wet van God soos wat ons die Heilige Gees gehoorsaam. As ons nie die Heilige Gees gehoorsaam nie, dan is ons ongehoorsaam aan die wet van God, want die wet van lewe, gees en lewe in Christus is ons nuwe wet. En dit is die lewende Heilige Gees wat in ons woon, die persoon. So dis ons nuwe wet, wat op ons harte, die kliptafels van ons harte, sy woorde skryf. So hy praat
Sy woord kom woon in ons hart, die evangelie, en hy praat deur sy woord, deur sy geestwoord in ons en met ons. So ons gee oor aan die gees van God, en soos wat hy vir ons wys, doen ons dit. Soos wat hy vir ons leer, vertel ons. So hy is die een wat dan in beheer is, as ons oorgegee is aan hom. Nou goed, so die wet van die gees van lewe wat in Christus is, die Heilige Gees in ons, het my vrygemaak van die wet van sonde en dood, wat geskryf is op kliptafels Moses. So daar die wet kon niemand regverdig maak nie. Romeine 3, Galasiërs 3, ons weet dat niemand regverdig verklaar word deur die wet van Moses nie. So die wet van Moses lei net tot die dood, dit is die bediening van die dood. So, die wet van die gees en lewe wat in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van sonde en dood. Want God het, wat vir die wet onmoontlik was, omdat dit kragteloos was deur die vlees, deur sy eie seun in die gelykheid van sondige vlees te stuur, en dit terwille van die sonde veroordeel in die vlees. So in die liggaam van Jesus is sonde oorwin, en die sonde is veroordeel in die vlees. Nou goed, so daar die vlees liggaam van Jesus, dit sê hier, hy het gekom in sondige vlees. Hy het sy seun in gelykheid van sondige vlees gestuur. So Jesus was in sondige vlees, maar hy het nooit gesondig nie. Jesus het elke, wat is die temptation? Versoeking. Jesus het elke versoeking deurgegaan soos ons. Jesus het elke versoeking ervaar soos ons, maar hy het nooit gesondig nie. So, hy het sy seun in die gelykheid van sondige vlees gestuur, terwille van die sonde, die Engels sê, as an offering for sin, so as a offer, het hy sy seun gestuur. En die sonde is veroordeel in die vlees. So, sonde is reeds veroordeel in die vlees. Jy hoef nie 'n ander lam te kry om die sonde in te veroordeel nie. Hy is die lam, die sonde is veroordeel in die vlees. Dit is oorwin, dit is onderdruk, dit is verwoes. Die sonde, die krag van die sonde is verwoes in die liggaam van Christus. Nou, wanneer ons besef, deur die gees van God is ons na die liggaam van Christus, beteken dit, in ons is die sonde ook veroordeel in die vlees, deurdat ons in hom is. Vers 4, so dat die reg van die wet vervul kon word in ons wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. So as die Heilige Gees in ons woon, ons het die evangelie gehoor en geglo, daar is vir ons geen veroordeling nie. So nou dat ons die evangelie gehoor het en geglo het, word die wet in sy volheid vervul, want die Heilige Gees is die vervulling van die wet. Ons hoef nie nou te probeer om die wet te probeer vervul nie, die wet is reeds vervul deur Jesus, en dit is in ons vervul deur die Heilige Gees wat vir ons gegee is deur genade. Nou goed, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. So 1 Korintiërs 2 sê ook, die natuurlike mens bedink die vleeslike dinge, die geestelike mens bedink die dinge van die gees. So, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. So goed, nou die volgende, want wat die vlees bedink, is die dood. Maar wat die gees bedink, is lewe en vrede. So die gees se gedagtes, die gees se mind, die gees se gedagtegang, sy gedagtes, is lewe. Nou goed, ons ontvang die Heilige Gees deur geloof in die evangelie. Hier kom hy, vind ingang in ons harte, soos wat ons die evangelie hoor en dit glo. Nou is hy in ons, vorige video, oké? Okay? Hy is nou in ons. Nou dat ons gebore is uit God uit, het ons die gees van God ontvang. Dit is die gees van lewe. Die wet van die gees van lewe maak ons nou vry van die wet van die dood. So alles wat hy sê, sy woorde van lewe, maak ons vry van die wet van Moses, vir die wet, die bediening van die dood is. Nou goed, alles wat die vlees oordink is dood. Maar alles wat die gees oordink, is lewe. So ons moet 'n vernuwing kry in ons gedagtes, sodat ons kan lewe, sodat ons nie sterf nie, maar sodat die lewe van Christus in ons liggame gemanifesteer kan word of gewys kan word wat is die woord wat hy toe maak, kan nie onthou nie. Goed. So wat
wat die vlees bedink is die dood, maar wat die geest bedink is lewe en vrede. So ons gedagtes moet vernuwe word. So, omdat wat die vlees bedink vijandskap teen God is, want dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie. So wat is die wet van God? Die wet van geest en lewe, die Heilige Geest. Want dit kan ook nie. En die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. So, as ons die dinge van die vlees oordink, is dit die teenoorgestelde van geloof, en dit behaag nie God nie. Hoe behaag ons God? Wel, ons stem saam met wat God oor ons sê. Wat sê hy oor ons? Ons is vergewe. Ons is skoongemaak. Ons is vrygemaak. Ons is heilig gemaak. Dit is wat ons mee moet saamstem. Ons moet dieselfde dinge bedink wat die gees bedink. Julle is echter nie in die vlees nie, maar in die gees, as namelijk die gees van God in julle woon. Maar as iemand nie die gees van Christus het nie, die behoort nie aan hom nie. Nou goed, ek wil hierby uitkom. Maar as Christus in julle is, dan is die lichaam dood vanweer die sonde, maar die gees is lewe vanweer die geregtigheid. So geregtigheid word deur genade vrylik aan ons geskenk. So, soos wat ons die gees van God ontvang, ontvang ons geregtigheid. So nou, sy wet in ons so. Nou, ons het geregtigheid in ons, dus is die gees in ons lewendig as gevolg van die geregtigheid. Maar ons lichaam is nog steeds dood. So hy red ons van binnen af buiten toe. Nou is die eerste plek waar lewe kom, diep binnen in jou hart. Goed, so dan sê hy nou, julle is, nee, wacht, waar is ons? Lichaam dood vanweer die sonde, maar die gees is lewe vanweer die geregtigheid. En as die gees van hom wat Jesus uit die dood opgewek het in julle woon, dan sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike lichame lewend maak, deur sy gees wat in julle woon. Nie gestorwe lichame lewend maak nie, julle sterflike lichame. So dis terwyl jy nog lewendig is. So ja, ons glo aan die laaste dag in die opstanding, dis reg, maar as die gees in jou woon, terwyl jy lewe, en jy ontvang dit, jy glo dit, okay? Die gees van hom, wat Jesus uit die dood opgewek het, in julle woon, so hy manifesteer, hy stel homself ten toon, hy begin nou sigbaar raak, hy begin nou, dan sal hy wat in Christus uit die dood opgewek het, ook julle sterflike lichaam lewend maak. So dit is die gees van lewe wat in jou kom woon. Jou gees word lewend gemaak, al is jou lichaam nog sterflik. En soos wat hy gees in jou lichaam woon, met ander woorde, dis nou sy huis, hy vul elke kamer, hy vul elke gedagte, en jou gedagtes word vernuwe, dan word jy verander in sy ewe beeld. Dan word jou lichaam ook van een sterflike lichaam lewend gemaak. So, daar is 'n plek waar ons kan lewe ontvang voor die dood. Daar is 'n plek in Christus waar ons kan lewe ontvang, terwyl ons nog in die liggaam is. Nou goed, so ek wil net omblaai tot by Romeine 12. Hy sê in Romeine 12 vers 2, ek vermaan julle dan broeders by die ontferminge van God, so dit gaan oor Godse genade, sy mercy, dat jylle lichaam stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Dis jylle redelike godsdienst. En word nie aan hierdie wereld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van jylle gemoed, so dat jylle kan beproef wat die goeie is en welgevallig volmaakte wil van God is. Nou goed, ek wil sommer net spring hierso na die ander vertaling toe. Romeine 12, jylle moet nie aan hierdie sonnige wereld gelyk word nie, maar laat God jylle verander deur jylle denke te vernuwe, dan sal jylle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aannemlik en volmaak is. Of bewys, sê die Engelse vertaling. So, soos het ons gedagtes vernuwe, die denke, dit wat die vlees nadink, is dood. En dit wat die gees bedink, is lewe. So lewe kom na my lichaam toe, soos wat my denke vernuwe. Ek kry nou die denke van die Heilige Gees, daardie denke is lewe. En as daardie gees van lewe in my woon, sal hy ook my sterflike lichame lewend maak, deur die gees wat in my woon. So goed,
In ons woon die Heilige Gees, hy wil lewe bring, die Vader gee lewe, die Seun gee lewe, hy woon nou in ons, hy wil graag dit wat in die hemel is, manifesteer op aarde. Alles wat verborgen is in Christus, wil hy demonstreer op die aarde. Ons gedagtegang dat ons moet sterf in die hemel toe gaan, is glad nie God se wil nie. As iemand nou sterf, ja, dan gaan hy hemel toe. Maar daar is die laaste dag in opstanding, so dan kom allemaal weer terug. God se wil is, dat ons nou hier lewe, en dit wat in die hemel is, openbaar maak op die aarde. Onze Vader, ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. So ons bid, dat die wil van God in die hemel manifesteer hier. Daar is glad nie dood in die hemel nie, so dan moet nie dood wees hier nie. Daar is nie siekte in die hemel nie, so dan moet nie siekte wees hier nie. Daar is nie pijn in die hemel nie, so dan moet nie pijn wees hier nie. So in alles wat ons sê en doen, dit wat ons sien, wat die Heere vir ons openbaar maak van wat in Christus is, het nodig om die aarde te vul, zodat mense hom in ons kan sien. Zodat mense op die aarde die ervaring kan hê van die lewe wat hy in homself het in die hemel. Christus is in ons is in Christus. Soos wat ons hom ken, bring ons dit wat waar hy is, na dit wat waar ons is. Ons is omdat ons die Heilige Gees het en omdat ons in Christus in ons is, is ons terselfde tyd in die hemel en op aarde gelijk. Jy moet nie sterf en hemel toe reis nie. Die hemel is in Christus, is in die Vader. Waar hy is, is die hemel. Maar hy is nou in ons. En dit wat hy in ons gesit het, moet hierdie aarde vol. Dit is die koninkryk van God. Die koninkryk van God moet hierdie aarde vol. Die boodskap is nie dat ons allemaal op eierdoppe moet loop en op ons tone moet loop en versigtig wees sodat ons nie die hemel mis nie. Dit is nie die boodskap nie. Die boodskap is, soos in die hemel, so ook op die aarde. Die boodskap is, preek die evangelie en maak disciples van die nasies. Die boodskap is, gaan en bring hierdie koninkryk naar die hele wereld toe. Die boodskap is nie sit en wacht tot jy doodgaan en hemel toe gaan nie. Die Heere wil lewe gee vir elkeen wat glo. Nou goed, daar is veel, veel, veel meer te sê oor die lewe, so ons sal dan in 'n volgende video verder gaan oor die lewe. Ons sal 'n bietjie kyk na 'n klompie verdere skrifte, so asseblief, hou dop vir die volgende video, ons gaan die volgende video binnenkort plaas, so ek hoop dat hierdie woord openbaring vir julle bring, en dat het die lewe van Christus in julle harte openbaar. Tot ziens, lekker dag, ons sien julle in die volgende video.